Maar jy moet vanmôre weet dat dieselfde Heilige Gees wat Jesus gesê het, the Spirit of the Lord God is upon me, en dieselfde Heilige Gees, the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of quick understanding and the Spirit of knowledge and the fear and reverential fear and worship of the Lord, daar dieselfde Heilige Gees is die sewevoudige Gees van God. Daar die Heilige Gees is dieselfde Heilige Gees wat Jesus gesê het, and I will ask my Father to give you another comforter. Dis nie 'n ander klein gees nie. Dis nie 'n mini-me nie. Dis dieselfde Heilige Gees. Dieselfde bekragtiging wat Jesus ontvang het. Dis nie 'n version of the Spirit nie. Dis nie 'n facet van daardie gees nie. Dis nie 'n arm en 'n been van daardie gees nie. Dis dieselfde Heilige Gees wat op Jesus kom rus het, hom bekragtig het, hom gelei het, hom gemaak het, wysheid gegee het, insig gegee het, counsel gegee het, might, mag gegee het, wat hom gemaak het quick understanding, wat hom maak aanbid het, wat gemaak het dat hy die Here God vrees. Dis dieselfde Gees wat Jesus bekragtig het in die woestyn. Dis dieselfde Heilige Gees wat Jesus laat maak het om die broodjies te vermenigvuldig, die visse te vermenigvuldig. Dieselfde Heilige Gees wat Jesus laat maak het om die krepele op te rig, om die siekes te genees. Dieselfde Heilige Gees wat Jesus gemaak het om op die kruis te bly. Dieselfde Heilige Gees wat Jesus die volle impak van die sonde laat draai. Dieselfde Heilige Gees wat hom uit die doodheid opgewek het. Dis dieselfde Heilige Gees, geliefde kerk, wat op jou rus. Yes. Wat langs jou is, wat in jou is, en wat daar dieselfde, sê dit vir my, is dieselfde Gees.